Going to the old dam, finished with the railway line, port already. And I feel like I haven't gone for any walk in 2 months for some other reason. Heading up to the top railway line. And nog een optie hier aan die rechterkant. Wat echt niet nou geheim vertel hier sal. Iets vertel van hierdie stuk pad. And we get to the top railway line. And we cross it. Dis skoon, daar is geen verkeer hier. Geen verkeer. Huh? Is lang oor die spore lê. Nou, is 'n trein. Dis lekker om hierdie pelwen weer te hoor. Is die pelwen se loop. Hy is ons weer vandag ry. Sou jy vandag gery het? Ry nie elke dag nie. Nee, hy het slaks genoeg. Het ek hom nie gehoor gister verby kom nie. En nog nie vandag nie. Hy sal definitief. Hoe laat sit nou? Miskien kom hy vandag. Vandag is Saterdag. Technically 'n publieke vakansiedag. So tipies van George. Sal hy dalk nie loop nie. Net soos wat kwekerye nie oop is aan die trail runners of die cyclists wat hulle oopgemaak het vir ons hier. Dis 'n lekker stukkie shortcut om te oorweeg elke keer. Nogal baie werk gedoen hoor. Stel jou voor, dit is hoe alles gelyk het. En jy moet oopmaak en gelyk maak. Weet jy of hulle noodwendig toestemming gekry het by Sandboxie, maar iemand sê ek sal nie klaar nie. Ja, een van die koppies, ek kan nie onthou, ek dink is daai ene. Ja, daai ene daar. En van daar af sal ons reguit afgaan. Ons gaan nou net nie links draai na Varenkloof nie. Don't know if you're gonna see, but we've got power lines here. Why is this so out of focus? Why is it so? There we go. There you might see the Eskom pillar on the right hand side there. And we're going up there. All the pink flowers are just about gone, just like that. In the space of what is it? 2 weeks. 2 weeks, 3 weeks max, and the pink flowers are gone. There's just a small handful of them there. All this here used to be pink about 2 weeks ago. We'll see. Daar's meer water in daai dam as wat ek al ooit gesien het toe ek in Kaal gaan. En wat was dit, 'n week terug? Tot dusver nog nie soveel gesien in hom nie. En a few precious little pink ones still. Mind you, almal het net gaan swem by die skool. Almal het gaan swem waar? Gaan swem by die skool. Sien te gaan. Dat is nie nou om swem te kry nie. Nee. Not many of them. Not many proteas that they back. Film backwards. Is dit die boot ene? Dat die was. Ja. It's so dark today, I might have to adjust the lighting. Now we are close to, very close to the highest point.
Another protea, but not flowering. Of amper daar, wrachtig nou amper daar oor. Sun's starting to come out. So I'm glad I brought my hat. And now we're about to turn diepunt. Mijn, ons noem dit diepunt. Ja, diepunt is makkelijker, is een korter naam. Diepunt. Interesting poles that were put in by someone. En hy raak meer gelijk. Nice. Oh, daar is ons pinkblomme. Daar is ons pinkblomme. Aan die ander kant daar. Dit beteken ons gaan nog baie van hulle sien. En hier is some geelblomme. Die hoogste van ons route. There you've got the main catchment area. There you've got the main catchment area. Lots and lots of pink blommetjies. There. Don't know if you're gonna see them. Pink blommetjies. Wat gaat ek maak? Can you see them? And one day is one day we're gonna be walking there. That's where the hut is. We're gonna go past there, around that one actually. Then we're gonna go there. Then into there where those clouds start. There. And drink some water there, and then we go there and over that one there to the other side of the mountain, and then to the Otanequa, ach, the Montague Pass. Hierdie is mooi. Hier was jy dan seker nou nog nie, hè? Ja, was. O, dit was af tot en met. Af tot en met, ja, jy was. Dit was toe ons. Toe ek nie seker was van die ander ene wat ons nou opgekom het mee nie. Beland ons op die grondpad daar. En jy stapte saam met ons terug op die grondpad. Klippe. Kyk nou mooi, dit is wat ek my fucking beste probeer het met hierdie klippe. Vergeet van Otanequa. Spuitverf hulle bruin. Dat hulle inpas met die achtergrond daar. Klippe is maar silver ook. Silver. Grys, blauw, kyk al, dit is blauw, sien jy, dit is blauw, ja. Nee, dit is blauw, nee, dit is nou mooi, lekker as ek so hoes, dan weet ek, die goed kom los van my longe af. Dit is mooi met al hierdie rotse. Eerste skade weer in 'n lang tyd. Stel jy voor jy gaan stap in die Soutpansberge nou. Of 'n sekere deel van die Drakensberg. Hoe anders die terrein is. Die baie bome, baie skade weer, maar minder uitsigpunte, minder plekke waar jy bome sal van die pad is, om te kan afkyk. Ja. Anderste terrein, Transvaalse se berge, heeltemal anderste. Hierdie oorseese Amerikaanse kappel wat gereeld gaan stap, bedank my nog, so nie so lang terug nie, vir die video wat ek gemaakt het op na George Peak toe. Nogal daarvan gehou. Ek gaan kyk toe op hulle vuist begin waai. Die
enigste manier wat ons plek in die brand kon raak is as daar warm takke, blare van enige aard sou wees wat iets aan die brand kon steek. Vooral my woonstel wat nie baksteen is nie. Ja. Dit het ek vooral nat gehou. En ons bly toe en gelukkig skuif die hele ding. Ek word toe nog uitgenooi na daai heel boonste huis waarin 'n mens vaskyk daar by ons. En ek geneem toe 'n foto of twee van die brand reg daar by waterwese. Hulle is daar by hulle fokkenhuis was die brand gewees. En bietjie skrikwekkend. Die brandweer het toe opgekom op jou einde. Ek ken die ou wat toevallig besig was om die trok te ry. Naam is ook Johan. Waai ons nog vir mekaar toe daar verbykom. Ek meen ons het gewonder, gaan hulle ooit op standby wees daar in ons straat, want ons is reg teen vir al die boonste mense, reg teen die woud daar en denneboom. Dennebome brand baie heel lekker. Was nie. Hier het ons regs gedraai laas keer. Ek kan jou waarborg, hierdie is oopgemaak, want hierdie is deel van Tierkop. En hier gaan ons af. En jy gaan dit daarom sien wat jy nog nie gesien het nie. Ja. Jy gaan oor hom stap. Wel, jy gaan op hom staan. Ons gaan nie oor hom stap. Woensdag stap ons oor hom. Netjies, hulle het mooi oopgemaak hier ook. Al hierdie is Tierkop. Check al die pink blomme nog daar. And the dam is towards that direction. Hierdie is iets niets na die brand hoor. Mens kan duidelijk sien dit is wat se naam? Wat noem mense dit van ons omgewing hier? Wat noem mense hierdie inheems, maar ag man, wat jy net in Suid-Afrika kry, ek sal nou nie woord dink. Jy kan sien dis deel daarvan, maar dit is nie. Dit was nie so voor die brand nie. Hierdie grootes was nie voor die brand nie. Fynbos. Fynbos is die woord wat ek soek. Jy kan sien dis deel van fynbos, maar die brand het net alles 'n bietjie verander. Kyk, die mense wat die wal se sluise moet kom oopmaak. Moet nou al hierdie stap, of hulle moet hier stap, hulle kan ry tot en met daar, en hulle moet hier afstap, of hulle kan nog net so stikkie aanry, en dan moet hulle ook afstap. Die bakkie kan nie by die dam uitkom nie. So hulle kan tot 'n groot mate gebring word, maar die laaste stikke, net soos ons, sal 'n mens moet stap. Jy moet hierdie sien as dit gereën het, dan het 'n mens 'n bietjie van 'n riviertjie, stroompie waarin jy stap hier. Jy sal ninne sien by die dam waar hy aan ene eindig. Ons is nie ver nie. Dis die lekker ding van hierdie dam. Vooral vir mense wat hom nog nooit gesien het nie. Is, jy sien hom nie totdat jy so te sê op hom is nie. Jy moet amper reg by hom wees voordat jy hom raak sien. Dis hoe weggesteek hy is. Lekker aftraande om te stap. Not too far from the dam. A close spot of the dam. Ek sien die graffiti is daarom nou al deur die reën weggewas. Iemand het homself letterlik gaan hang om die graffiti by die spesifieke plek te kon sit. Ek het geweer is ook maar 'n kwestie van tyd en die reën sal omvat. And we're going to go down onto the dam now. Jy sal net sien. Dit gaan skerp af. Ek het my hond baie keer hier na toe gebring. Jy sien, jy gaan skerp af regs toe nou. Dan draai mense regs. Hey, stop met mening daar. Is hy nie een van die, hy laat my dink aan die een
over daar bij Robberg gaan zwemmen. Sien jy wat ik bedoel van, je kan gaan zwemmen, kan je nou zien wat ik bedoel het van, telke bietjie trekje om uit te komen? Ja, ons kan aan de kant by die stroom, ons kan ons daar iewers af gaan. Aan de kant? Ja, daar is genoeg water wees om jezelf nat te maken. Maar daar is niet een poeliekie om noodwendig te zwemmen daar, bij die watervalliekie nie. Weet jy hoe mooi klink dit, wanneer hierdie sluise oop is? Om nie te praat van hoe mooi dit lyk nie. Dit is net een keer wat ek gelukkig genoeg was, om hier te wees toe dit oopgemaak word. En ek kom met hierdie onderste ene gestap. Hierdie onderste ene en ek bekyk het van die onderste gedeelte af. Nou gaan ek jou wys, waar was jou college vriendin verskriklik bang, toe sy hier oor moes stap. Sy sê, gaan dit nie breek nie, ek sê vir haar, nee. Sy sê, gaan dit nie roes nie, ek sê vir haar, nee. Yes, man. Hallo. Moet nie val nie hoor, moet nie val nie. Dit is mooi. Ek bring vir Hester nou vir die eerste keer hier, laat sy kan kom sien hier so. Maar hy lek maar soos 'n sif, maar al hierdie water gaan daarom af na die tuinroete dan toe, so dis nie asof ons dit verloor nie. Ek dink hy gaan 'n bietjie voller wees. Ek ook, ek het verwag hy gaan min of meer helfte wees. Maar hy lek soos 'n sif, maar dis lekker. Dis wat ek like van die ding. Ja. Wie is bang vir hoogtes nie, Hester? Ek was nie. Sien vir julle hoor. Cheers. Beautiful dam. And I'll never get tired of it. Not much water, but there is water. There is some water. All I want for Christmas. Front teeth. All I want for Christmas is my two front teeth. Ja, hulle het nou van Eden se kant gekom. Wat nader is aan die trein, aan die perdeskoen se kant. Ek wil hoeveel foto's geneem waar mense hier staan. Fok, dis 'n sight om te sien as jy hier staan en daai sluise word oopgemaak. Ek wil nog by daai muur inklim by daai deur. Ek wil nog by daai muur inklim eendag by daai deur daar. En hoop ek fucking donder hier af by daai rotse nie. Sien jy as die deur oop? Ja. Nou gaan kyk. Nooit hier afgekom nie. Ek's altyd gewoond aan om op die wal te wees. Dit is 'n pad. Dit is 'n pad. Ek like jou aanmoediging. Nee, ja. Ek sê vir jou, enige stap ons van Pepsi Pools af, al langs met daai water. Jo, okay. Dit raak.
Skerper en skerper. Kom boude af. Dit raak skerper en skerper. En so bietjie bosrasie. Ja. Vir al as ek dit gaan van wees om op te kom hier. Maar dit kan gedoen word. Dit kan gedoen word. Van jou? Ja. Jy is sommer op een stuk video hier. Oh my god. See her trying to come down there. And trying to take a photo of her. Ja. Het sal mooi wees hoe skerp jy afkom daar. Okay. Een foto neem van jou wanneer jy een foto neem. Daas. Wat is naam kop dan? Thanks. Ja. Jo. Jo, okay. Hier gaan ek eerder hier af. En dan hier in. Ach, 10-10-1. Kijk, hy, ek het my eerste indrukke gehad oor hom. Toe ek van hom my rukkie sien en hy alles wou beheer daar by die kruis. Met die vrou wat besig was met haar viool. Maar ek ken hom nie. Hier is trappies vir ons. Hier is trappies. Ja. Hier is die pyp. En na hierdie pyp kan daar pas op. Jy moet net oppas, hier is een totale, check my fucking been hier, onsigbare val hier. Daar is die pyp, wat vanaf die dam kom. Wat vang ons aan hier? What are we doing, ma'am? Yes, dis totale blind trap hierdie. Woehoe! Lekker man, lekker. Ons is amper fucking. Ja, hierdie. Ek gee die om as ek so val, he. Ek wil net nie in my fucking camera moet nie. Jesus, dit is totale onsigbare. Ja, dit is een waar die stof te bekeld, want dit is echt geen stof. Ja. Jeepie! Jeepie!
Daar is nog iemand op die damwal daar. Jy is op video nou. Wat? Jy is op video. Ek video myself die hele tyd nog op pad af. Finally. Finally. Lekker, lekker. Toe maak jy dit af. Na die water toe. Yes. Yes. Dankie vir jou inbroer. Nou gaan ons swem. Is nogal baie water wat hier loop, ne? Yes, baie. Het is mooi. Ek was nog nooit hier onder nie. Ek volg jou nou. Hier is net so onbekend vir my as wat het vir jou is. Check all this stunning water running here. Is that beautiful? Is that beautiful? We are going for a swim. We're going for a swim. Let's go. We are going for a swim. Is it out? Dis lekker koud. At the bottom of the old George Dam now. Never been here before, so there's always a first. Dit is mooi. Ek soek op 'n sitplek hier. Moet kyk wat gebeur wanneer ek myself systematies nat kry. Myself systematies nat kry. Dat ek die gevoel kan begin kry. Ja, mens sal 10-10 kan lê in hierdie stuk hier. Nog wel baie water wat hier loop. Ja. Thanks man, ek is so blij jy het my afgebring het. Just finishing this work and then I'm going for a swim. In die water in klim, totaal en al. To sê een of ander ouwe, hy wil nie coke drink nie, toe die damp gebou is. En dis toe waterwese basis begin het. Een of ander belangrike ou van George het gesê hy is die lus om coke te drink nie. George, jy is nou rarig een diep stukje soos, dan as jy nou opklim daar, want ek denk aan ander kant is ons hy, like amper so'n dammetjie. Ja, ok, hier het ons een rots, daar het ons een rots. Hulle is rarig so diep he. Dan moet ons maar net gaan le. Gaan le. Koud. Is jy sopnat van boot tot onder? Ja, ek gaan sit in die water. Dit is koud. Dit is baie koud. Maar dit is lekker. Dit is vrek koud. In the water. Sopping wet. And if you look carefully, you will see the dam wall. Here, jy gaan nou van die swemgat. Jy gaan nou van die swemgat. Hy is diep. Jy spring, daar is een rots, wat seker so 2, omtrent so 2 meter hoër is as hom. Tussen 1 meter, 2 meter hoër. Spring jy van die rots in die water in. Of jy klim net in. Daar is oor genoeg spasie om soos bolle McKeesie te doen binnen in die water. Ja. Maybe they are fish, I doubt it. Check the
forest, yeah, this forest section. This is awesome. Wet night. Dan sê mens vir hulle, as jy bereid is om boendebashing te doen, ja. Dit is een kort stukje, ja. Dit is waar wat jy sê. Jy gaan nog een groot deel van die rivier sien. Op pad terug, hè? Ja. En hy voetslandpad loop parallel met hom vir een groot deel. Esther, geniet jy dit? Baie. Nice. Is een lekker plek hier. Dit is. Die hele dag hier sit in die water. Another piece of forest, hè? Awesome. Fucking zwart en grijs. Hierdie berg was na die vuur. We've gone for a swim and back up to the level path here. We follow the river, which is on our left hand side, all the way. It's moeilijk om te glo, hierdie hele berg was soos daai. Dit was wit, die berg was drie kleure. Dit was wit, dis die wit rotse, swart en grys. Net daai drie kleure. Dit was, glo dit of nie, vir my was dit amper mooi. Ja. Daar onder lyk 'n lekker spot. Om te swem. Of te kamp of wat. Daar te swem. Ja. Ja. Mens kan plan maak, mens kan nie. En dan gaan ons lekker bome ook. Ja. En hoe nou? Dalk is daar 'n plek om tent op te slaan. Mens moet gaan verken daar. Mens moet gaan kyk na. 'N lekker stukkie krans daar. Kan een mens, ja, mens kan hier opstaan, hier sien jy mooi waar jy is. Die logika sê, so af. Ja, so zigzag. Zigzag dan daar af. Want kom jy daar, dan is het een skerpere gestoorikie af. Mond jy, hier op pad. Kijk jy so. Hier op pad. Ja. Ja, soort van, ja. Ja, ek sien hom. Ek sien hom definitief, ja. Sien jy hom? Ek sien hom, ja. Sonder enige twyfel. Ons sal 'n pad maak. Ja, as mense volgende keer kom, kan ons nie daar by die dam af hê om te help. Ja. Daar is allerlei plekke waar mense kan afgaan. Ja, daar is lekker sistematies daar. Eerder is skerp af. En die ander was, dit is 'n kort stukkie, dit was dan nie so. Ja. As 'n mens bereid is om te doen wat 'n mens gedoen het daar by die kloof of wat die plek op die gorge. Dan kan een mens bij alle andere plekken uitkom hier. There's the river. Die pad voor een slagje. Baie langlas. Nee, maar alles mooi, ek like. Dan krijg je iemand soos die vrou van PE. Wat nie baie lief is vir hulle nie. Misschien was sy lief vir hulle in die verlede. Hulle het al, Bobbejaan het al haar gegryp en uit haar kop uitgetrek, blykbaar eendag. Ja, maar goed, is vies, ek het nie maar, Bobbejaan doer, blyk oulik en alles, maar weet jy wat, moet nie te nabij kom nie. Moet nie te nabij kom nie, ja. Daar by Dennewoord, daar alfa myl, staan sy man op die treinspoor, terwyl die hele troep besig is om te kruis. Wat nogal nice is om te sien, met ander woorde, hy is die alfa, maar hy pas hulle daarom op. Hy sit daar, voor my. Hy is seker 10, miskien max 20 meter. Kom ons sê 15 meter voor my, naby. Maar hy skuif nie. Hy hou homself so bietjie besig daar en hy krap homself so bietjie. Maar hy watch my. En hy bly op die treinspoor, totdat die laaste ene van die onderkant af oorgekruis het, en daar volg hy hulle weer. Ek dog dis nou nice om te sien. As 'n ordentlike alfa myl sy troep wil oppas ook. Ja. Hy is die baas, maar hy pas hulle ook op. Laaste kleintjie is oor en daar gaan hulle. Na hom, hoe hy nou geweet het, dis die laaste een, weet ek nie, maar toe hy nou agter hulle verdwyn, toe is daar geen ander nie. So hy het op 'n manier geweet, daar's taal tussen hulle om te sê, okay, everybody over. Yep, everyone over. We've just entered the forest.
this is not exactly... We've opted to go back inside the forest with the shade instead of the railway line. And this spot here is not exactly exotic. It's wattle trees and a few pine trees and lots of wattle trees. But yeah, we do have shade again. And then further up along this trail, it becomes more indigenous, pure forest, yellowwoods, blackwoods, and so forth. Ek ook net kan onthou, maar ons daarom hier, dit is die moeite werk hier, die skaduwee. Dit is nou baie lekker. En daar's opvulstasies, as hier water min is. En as ons baie gelukkig is, soos die ou daar, maar nie meer nie, sien ons 'n bokkie wat oorspring hier iewerste. Dit is my verstommend hoe hulle kan verdwyn in dik, dik bos in. Hoe hulle dit regkry om in te gaan. Ek sien 'n bok nou die dag. Ag, is moeilik om te verduidelik wat is. Ek sal eendag vir jou wys. Tussen daai varings en daai oorgegroeide goed, hoe hy dit reggekry het om in hulle in te verdwyn, en jy kan voel hoe beweeg hy, jy kan sien, jy kan hoor hy sukkel om aan te beweeg, maar hy kry dit reg. Dit was 'n ander optie eendag. Daar was 'n ander stormpie, nou as jy by waterwese daarbo nou is, waar ons regs gedraai het, kan 'n mens links draai, en jy kom tot by 'n stormpie wat in so'n watervalletjie, wat aan jou regterkant is, en jy stap met die watervalletjie, is daar so'n stukkie van 'n voetslandpad, en uiteindelik gaan jy uit die stroompie uit, en jy stap skerp links op, tussen 'n klomp toegegroeide gedeeltes, wat toeganklik nog was in die verlede, dan het jy jouself opgewerk, deur 'n klomp varings ook, en dan het jy by 'n stuk pad gekom bo, waar ek vermoed jy voorheen was, dink so, maar het is nou heeltemal onmoontlik. Inheemse woud, woudwoud, indigenous forest. Weet jy wanneer is 'n woud gesond? Wanneer jy sommer so deur enige gedeelte kan stap. Dit beteken blykbaar dat dit 'n gesonde stuk woud is. Wanneer jy kan kies en keer en jy kan sommer nou net besluit jy wil so deur daai gedeelte stap of hier af daar, as hy toeganklik is onder, dan is dit gesond blykbaar. Daai sequoia bome wat 2000 jaar oud is, daar sit een manier wat hulle so oud geword het, en dis omdat heel wat van die jonger bome altyd gebrand het en oopgehou het, spasie oopgehou het vir die ouer bome. En dan is daar jonger bome wat die brand kan uithou, en hy sal weer ouer word eendag. Want daai stuk woud, baie van daai stukke woud van daai sequoia bome, is 'n klassieke voorbeeld. Jy beweeg vrylik tussen hierdie inheemse stuk woud daar by hulle. We got water. We have got some water here. Sê elke dag wat hierdie water steeds loop nie. So dit is nogal nice om te sien. Ek wil 'n foto van jou neem, waar jy so in die woud staan iewerste. Ja. Hierdie ene word droog soms hoor. Waar daar geen water is nie. Ja. Hierdie spesifieke een hou nie vir ewig nie. And up we go. One goes systematically up without really much noticing it much here in this indigenous sections. Another awesome part of the forest coming in. This indigenous piece of forest.
Much better to opt for this than walking back on the railway line. A lot cooler in the forest, yeah. Can go left there or yeah. So, oh, there's a tree that's collapsed, yeah. There's a tree that's collapsed. It's a tight gat. Here will ek nie gly met hierdie skoene nie. Het is altijd interessant, het is altijd lieflijk om te zien waar mensen automatisch opgetrapt het. Hier is ook een klein watervalletje, wat nogal awesome kan lyk, as jy bereid is om al die pad hierna toe te stap, als het gereen het. Laat dat enige water nou bij hom nog eens verstom my. Hierdie berg is nat, en hy loop kurkdroog gewoonlik. Ruik het, ruik hierdie. Dit is lekker, ek weet nou nog nie wat die spesifieke reuk is nie. Look at this awesome tree. This is one old. Old tree, this very old tree. You managing? It's moeilijk om te glo dat die mens systematisch, jy het gesien hoe ver af ons gestap het. Ja. Jy kom nie eens achter dat jy systematisch bezig is om op de rande te stap en op te maak vir al die hoogte wat jy verloor het aan die ander kant nie. And this is what you have for quite a while before you get a couple of wattle trees again. Pots like this that make it very worth it. Wat een bruggie het jy verwaar met hierdie ene? Ons het ook voorbij brug, maar ons is langs om te bij, nie oor om. Okay. Hier is my gunsteling stroompie natuurlijk. Hierdie water loop permanent. Permanent. En ek stap al hoeveel keer hier af in hierdie stroom. Ach, dat was wel lekker vreemd gehad. Ja, dis waar wat jy sê, ne? Dis waar, en daar, as mens rechtig lus is om net af te koel, dan kan die vrachtig net hier so kom swem. Hoe kom nee, ja? Ek moet dit doen. Of in 'n ander ou dam aan daai kant, maar hierdie is 10 keer nader. Hierdie is minder as 10 minute se stap van die woonstel af. Ja. As ek nou regtig wil mediteer, dan stap ek al langs met hierdie stroom. Ek het gister gedoen dit. Al langs tot by nog 'n pyplyn wat daar onder is. En dan oor hom of onder daai pyp eintlik. En dan af totdat jy by 'n grondpad kom. En dan van die grondpad is jy naby in die reservoirs, aan die vierkantige reservoirs, en dan op aan die buitenkant van die buiten. Ons sit nou ook nog maar een sigaret hier, want dat is nou aan die plan. Ja, ek dink ook so, dit is mooi hier. Ek kan... Been a while since I've recorded, but we're out of the forest. And I'm now just walking down the last piece of street before I'm at home. Down here, and then turn right. And I'm basically done. I'm just trying to get my hat on, yeah. So that was worth it. Nice circle route today.